21 Augustus. Dank God elke dag vir die kruis. Die kruis en die wet. Wie wys is, laat hom op hierdie dinge let. Wie verstandig is, laat hom dit erken. Want die weë van die Here is reg en die regverdiges sal daarop wandel, maar die oortreders daarop struikel. Hosea 14 vers 10. Die kruis verkondig aan die hemelskare, aan die sondelose wêrelde en aan die sondige wêreld die waarde wat God vir die mens bepaal het en sy groot liefde waarmee hy ons liefgehad het. Dit getuig voor die wêreld, voor engele en voor mense, dat die wet van God onveranderlik is. Die dood van Christus moes die oortuigende, ewigdurende bewys wees dat die wet van God so onveranderlik is as sy troon. Die feit dat sy eie seun, die borg vir die mensdom, nie gespaar is nie, is 'n betoog wat tot in alle ewigheid voor heilige en sondaar, voor die heelal van God, sal getuig dat hy die oortrede van sy wet nie vryspreek nie. Elke misdryf teen God se wet, hoe klein ook al, word opgeteken, en sodra die swaard van die gereg in hande geneem word, sal dit aan die onboetvaardige oortreder doen wat aan die goddelike leier gedoen is. Deur die toegerekende geregtigheid van Christus kan die sondaar voel dat hy vergewe is, en hy kan weet dat die wet hom nie meer veroordeel nie, want hy stem ooreen met al die voorskrifte daarvan. Dit is sy voorreg om homself onskuldig te ag as hy lees en dink aan die vergelding wat die ongelowiges en sondiges sal tref. Deur die geloof gryp hy die geregtigheid van Christus aan. Al weet hy dat hy 'n sondaar is, 'n oortreder van die heilige wet van God, kyk hy na die volmaakte gehoorsaamheid van Christus, na sy dood op Golgotha vir die sondes van die wêreld, en hy het die versekering dat hy geregverdig word deur geloof in die verdienste en soendood van Christus. Hy besef dat die Seun van God die wet vir hom gehoorsaam het en dat die straf vir oortreding nie op die gelowige sondaar kan neerkom nie. Die daadwerklike gehoorsaamheid van Christus beklee die gelowige sondaar met die geregtigheid wat aan die vereiste van die wet voldoen.